Goeiedag, liewe luisteraars, gemeentelede, miskien is daar iemand wat vir die eerste keer inskakel, baie welkom aan een besonder. Ja, ons is bly om so stelselmatig voort te gaan met hierdie tegnologie, nuwe planne wat ons probeer maak in hierdie unieke tye. Op hede het ek nou 'n remote gekry, dis Bluetooth, so ek hoef nou nie fisies meer die speelknoppie te druk nie, en ek hoef hom nou nie fisies meer af te sit nie. Ek kan sommer net hier sit en hom bestuur uit die stoel uit. Ja, ek maak ook nou gebruik van 'n 3-pootstaander, en u sal miskien ook oplet dat die beeld ook duideliker is, beter kwaliteit is. Dis 'n ander kameraatjie wat ek gebruik. So ja, mag dit ook tot seën wees vir die wat luister, en ook op so 'n wyse dat die Here dit ook sal gebruik om die evangelie en die goeie nuus te bevorder. Vriende, daar waar ons is, kom ons sluit die oë en dan vra ons dat die Here ook vanoggend sal seën. Here, U is so goed vir ons, en Here, U voorsien op maniere wat ons nooit sou kon dink nie, wat bo ons begrip en verstaan is. Here, vir sommige van ons het hierdie week vinnig verbygegaan, en vir ander was dit miskien swaar en moeilik en lang dae. Maar Here, ons wil dankie sê dat U by elkeen van ons was, dat U met elkeen van ons 'n unieke pad gestap het. En Here, ook so vandag, dat ons gaan lees uit die woord, wil U nie ons harte ontvanklik maak nie, en ook ons geestesore oopmaak, om te hoor wat U ook vandag vir ons wil gee. Here, seën elkeen wat luister, en dankie ook dat ons weet, dat al is ons nie fisies by mekaar nie, dat U Gees altyd by ons is. Amen. Nou, ons het die afgelope tyd redelik tyd spandeer met Matteus, en ons het na 'n paar verskillende tekste gekyk, en vandag sluit ons af met Matteus en gaan ons volgende keer aanbeweeg na Romeine. Nou, ek wil julle graag neem na Matteus 11, vers 2 tot 6. So op hierdie punt is jy welkom om gou die video vir 'n oomblik te stop en julle Bybels te gaan haal. Ek sal waardeer as julle saam kan lees. Goed, as jy Bybels by het, kan jy oopmaak by Matteus 11, vers 2 tot 6. Nou, ons gaan hierdie teks so stuk lees en bietjie daaroor gesels. Want hierdie teks is 'n uitknipsel, 'n gebeurtenis wat plaasvind. En dit mag dalk moeilik wees om te verstaan, hoe pas dit nou eintlik by die evangelie in? Nou, as ons kyk na die inhoudsopgawe van Matteus, dan sien ons dat hoofstuk 11 en hoofstuk 12 spesifiek handel oor gesprekke wat Jesus met sy teestanders gehad het. En onmiddellik is dit asof jy jou kan verbeel hoe Jesus in debat verkeer met die fariseërs en die wetgeleerdes en die skrifgeleerdes, die wat die mense daardie tyd as wys beskou het, en dit skep 'n baie spanningsvolle atmosfeer. Maar weet jy, hierdie teks is anders. Dit het my nogals verbaas, en dit voel vir my asof dit onder 'n ander afdeling moes wees. Maar hoe meer 'n mens dit ontpak, hoe meer kom 'n mens agter hoe relevant dit tot vandag is, en hoe die Here ook deur sy woord met ons vandag praat. So op hierdie noot, kom ons lees saam uit Matteus. Ons lees hoofstuk 11 en ons lees vir eers net vers 2 tot 3. Johannes het in die tronk gehoor wat Christus alles gedoen het, en hy het toe deur sy volgelinge 'n boodskap aan hom gestuur om te vra, is u die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Nou vriende, ons lees hier van Johannes die Doper. Nou in Matteus 3 vers 1 tot 6 kry ons 'n beter verstaan van wie hierdie Johannes was,
So kom ons kyk gou daarna, net om vir ons 'n agtergrond te gee van Johannes. Dit is Matteus 3 vers 1 tot 6. In daardie tyd het Johannes die Doper in die woestyn van Judea begin preek en gesê: Bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Hy is die een wat die profeet Jesaja bedoel het, toe hy gesê het: Iemand roep in die woestyn: Maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. Hierdie Johannes het klere van kameelhaar gedra, met 'n leerband om sy heupe. En hy het van sprinkane en veldheuning gelewe. In die dae het Jerusalem en die hele Judea en die hele omgewing van die Jordaan na hom toe gestroom. Hulle het hulle sondes bely en hulle deur hom in die Jordaanrivier laat doop. Johannes was 'n man wat in die woestyn gepreek het. Mense van die Here vertel het, van die Messias wat sou kom, die pad vir hom reguit en gereed gemaak het. Ons kan sê Johannes was 'n man met 'n verwagting, 'n smagting dat God die een sou stuur wat die profete beloof het. Die Messias. En ons lees dan verder dat weens vervolging en verdrukking Johannes in die tronk opgeëindig het. En weet jy, dit is hier in die tronk wat hy hoor van al hierdie dinge wat Jesus doen, al hierdie wonderwerke. En hy wil weet of Jesus die een is oor wie die profete geskryf het, of moet hy uitsien na iemand anders wat later gaan kom. En wat dit vreemd maak is die feit dat Johannes vir Jesus gedoop het. En daar het hy vir Jesus erken as die gestuurde van God. Inteendeel, in hoofstuk 3 lees ons dat Johannes aanvanklik nie vir Jesus wou doop nie, want hy het gevoel, wie is hy om die gestuurde van God te doop? Inteendeel, hy wou gehad het Jesus moes hom doop. Maar tog het Jesus daarop aangedring dat Johannes vir hom doop, want dit was God se wil. Nou weet jy, dit is amper asof ons 'n stuk angstigheid, 'n stuk moedeloosheid by Johannes optel. Hy self het Jesus gedoop, en hy het van hierdie wonders gehoor, maar hy begin wonder, hy begin dink, die wêreld het nog nie radikaal verander nie. En daar is selfs mense wat Jesus se prediking en sy leer verwerp. En Johannes sit in die tronk, en dis amper asof hy hartgebroke is, asof hy wil sê, Here, as U die een is, sê dit tog net vir my, en as U nie die een is nie, sê dit nou, dat ek kan weet. En dan antwoord Jesus vir Johannes deur sy boodskappers. Kom ons lees die volgende 2 verse. Vers 11, hoofstuk 11, vers 4 tot 6. Jesus antwoord hulle: Gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en sien. Blindes sien, lammes loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek, en aan armes word die evangelie verkondig. En gelukkig is elkeen wat nie aan my begin twyfel nie. Nou hier sien ons dat Jesus nie vir Johannes se boodskappers 'n ja of 'n nee antwoord gee nie. Hy sê nie ek is die een of ek is nie die een nie. Maar hy gee eerder vir sy boodskappers getuienis. Kyk om julle, kyk wat gebeur, neem in.
en gaan vertel vir Johannes alles wat julle sien. Nou ek wonder hoekom het die Here dit gedoen? Hoekom kon hy nie net eenvoudig 'n ja of 'n nee antwoord gee nie? Hoekom kon hy dit nie net maklik maak nie? Of kan dit dalk wees dat die Here hierdie boodskappers gebruik, dat die Here mense gebruik om te dien as sy ja, om hom te bevestig as Here, die getuienis van mense. Nou dalk sal dit ons help as ons eers bietjie oor Johannes se vraag dink. Dit wat hy van Jesus wou weet. Nou vriende, stel jouself voor, jy ontspan lekker en saam met jou familie sit jy in die sitkamer en jy kyk televisie en ewe skielik bars die deur oop. 'n Paar polisiebeamptes kom in, hulle sit boeie om jou gewrigte en gooi jou in die tronk. En voordat jouself kan kry, is jy in 'n sel. En daar's geen manier wat jy hieruit kan kom nie. Nou terwyl jy daar sit, dink bietjie oor wat is die vraag wat in jou kop opkom. Miskien wonder jy, hoe lank gaan ek nog hier wees? Miskien wonder jy, hoekom ek? Wat het ek verkeerd gedoen? Miskien wil jy vra dat jy met jou prokureur kan praat. Of kan ek my vrou bel? Kan ek my man bel? Wat van my werk? Wat van my kinders? Nou Johannes is in hierdie situasie. Hy is in 'n tronk. En hy het die geleentheid om boodskappers te stuur na die Here toe. Die Here wat wonderwerke doen, wat dooies lewendig maak, wat melaatses reinig, blindes laat sien, dowes laat hoor. En hy stuur sy boodskappers na hierdie Jesus toe, om te vra, Here, wanneer kan ek hier uitkom? Here, wanneer kan U my help om te ontsnap? Nee, ongelukkig vra Johannes geen van daardie vrae nie. Want jy sien, vir Johannes is dit beter en maak dit meer sin om 'n koninkryksvraag te vra. En 'n koninkryksvraag vir Johannes is om vir Jesus te vra, Here, is U werklik die een? Want jy sien, Johannes is nie op soek na aardse hoop nie. Aardse hoop wat vir hom gaan sê, jy gaan binne 3 dae uit die tronk uitkom, of alles gaan oukei wees. Nee, Johannes is op soek na koninkrykshoop. Die wete dat Jesus, die gestuurde van God, op die troon sal sit. Nou binne sy aardse omstandighede het Johannes nodig om te hoor dat God se plan besig is om te ontvou. Hy het bevestiging nodig. In vers 2 lees ons dat hy reeds te hore gekom het van al die goed wat Christus gedoen het. Maar dit is asof hy by homself wil sekerheid kry. Hy stuur nie sy boodskappers na die wêreld toe om by hulle te hoor wat Jesus alles gedoen het nie. Hy stuur hulle na Jesus toe. Nou ons het so 1 of 2 Sondae gelede gesels oor die groot skare wat vir Jesus agtervolg het, oor al die wonders wat hy gedoen het. En ons het gesien dat dit eintlik vir hulle net vermaak was. Hulle was so aangetrokke tot sy wonderwerke, dat hulle hom nie raak gesien het nie. Die skepper, die verlosser in die midde van hierdie mense, maar hulle sien hom nie raak nie. Nou dit is interessant dat ons die teenoorgestelde hier by Johannes raak sien. Hy hoor van hierdie wonderlike dinge wat die Here doen, maar dit is asof hy dieper kyk.
asof hy verby dit kyk. Hy smag om die Here agter die wonderwerke te sien. Hy wil weet, is U die een wat sou kom? Dit is al wat hy wil weet. En weet jy, omdat Johannes by die regte punt begin, nie by die dinge van die Here nie, maar by die Here van die dinge, kan hy as 'n antwoord anders na hierdie dinge kyk. Omdat hy nou weet, Jesus is die gestuurde, is hierdie dinge, die wonderwerke, nie vermaak nie, maar 'n getuienis, 'n bevestiging van die koninkryk wat kom. Dit gee hoop, omdat dit van die Here getuig. Kom ons bring nou hierdie teks nader aan onsself, in ons eie lewe, ons moderne tyd, en ons eie omstandighede. Watter vrae kom by ons op gedurende ons lewe hier op aarde? Dit klink dalk verskriklik om ons lewe parallel te stel met Johannes se tronk, maar miskien is daar 'n paar ooreenkomste. In hierdie lewe is ons ook magteloos teen sekere dinge. Nie hopeloos nie, ons het altyd hoop, maar ons is fisies tasbaar. Ons word gediagnoseer met dodelike siektes. Ons is blootgestel aan trauma en hartseer, vratsongelukke. Daar's soveel dinge wat buite ons beheer is, wat ons nie kan verander nie. En watter vrae kom dan by ons op? Miskien vra ons, hoekom ek? Hoekom nou? Hoekom in die eerste plek? En weet jy, somtyds is daar eenvoudig net nie antwoorde op hierdie dinge nie. Maar daar's een ding waar ons kan vashou, en dit is die wete dat hoop meer weeg as 'n antwoord. En wanneer ons as Christene praat oor hoop, dan verwys ons nie na die beloftes wat hierdie wêreld inhou nie. Dat dit miskien môre beter kan gaan nie. Ons verwys na koninkrykshoop, dieselfde hoop waarna Johannes gesmag het. Die wete dat God op die troon sit en dat hy regeer. Maar ook die oortuiging dat die Here meegevoel met ons het. Dat hy self die roete van lyding en swaar kry en dood gestap het. En hoe meer ons dan nou van hierdie hoop praat, hoe meer begin ons vrae opdroog. Begin ons eerder roep na ons Vader. Johannes moes eers uitvind, maar deur Jesus se kruisiging en opstanding weet ons, is ons oortuig dat hy die een is, dat hy die enigste is. Ons sê dikwels ons het hoop, of ons het hoop gekry, of ons het nou nuwe hoop. Maar het jy al ooit daaraan gedink dat die hoop ons het? Die Christen hoop is nie soos 'n bal wat vir jou gegooi word, en dan moet jy spring in die lug en hierdie bal vang, en as jy dit reg kry om hom te vang, en hy sê, yes, nou het ek die hoop. Nee, dit is nie hoe dit is nie. Die Christen hoop is meer soos hande, wat om 'n klein brose voeltjie vou, wat uit sy nesie uitgeval het. En konstant vir hom herinner, ek het jou, en jy's veilig, ek sorg vir jou. Die vraag is, kan ons so oor hoop dink? Hoop is nie iets nie. Hoop is nie net 'n konsep nie. Vir ons is hoop die Here. Hy bring nie net hoop nie, hy self is die hoop.
Ons hoop is die goeie herder, is die Vader in die hemel, is ons verlosser. En daarom praat ons nie net oor hoop nie. Ons ken ons hoop. Ons ken ons Here. Dit is daarom die grootste seën en die grootste troos vir ons, om te weet, dat wanneer ons Here ken, ons altyd hoop het. Ons vertrou nie slegs op die dinge van die Here nie, maar die Here van die dinge dra ons. Dit is sy hande wat so om ons vou, en vir ons deur die Gees wat in ons woon, gedurig herinner, ons is veilig, ek dra jou, ek beskerm jou, ek is jou Here. Of soos die woorde van die bekende liedjie sê, wees stil en weet, ek is die Heer. Kom ons sluit af, en dan bid ons saam. Here, dankie dat U vir ons soveel vertroosting deur hierdie teks gee. Dankie dat ons kan weet dat U die een is. En daarom hoef ons nie bang te wees nie. Daarom weet ons dat daar meer is as hierdie lewe, meer is as die uitdagings van hierdie wêreld. Want ons vertrou in 'n Here wat ons vashou, wat ons konstant herinner dat ons aan U behoort. Here, hierdie teks is in 'n gedeelte wat handel oor U gesprek met die teenstanders. Maar Here, dalk kan dit nou ons gesprek word met ons teestanders, met die wêreld, of hulle te herinner. Dat maak nie saak wat hulle aan ons doen nie. Maak nie saak die pyn en die lyding wat ons in hierdie wêreld ervaar nie. Ons weet aan wie ons behoort. Want deur die kruisiging en opstanding het U bevestig dat U die een is, en ons kan net daarvan getuig. Here, ek bid dat hierdie woord vrug sal dra vir elkeen wat luister. En ons bid dit in U naam alleen. Amen. Vriende, baie seën vir julle, en mag julle ook 'n goeie week hê, en die Here se nabyheid elke dag ervaar. En daar hou my Bluetooth op om te werk, so ek sal hom maar nou self stop. Totsiens julle.